Hi, welkom. Ons is bij die laatste twee sessies in ons kort reis deur Handelinge, waar ons so 'n bietjie die vernis van die boek afkrap en eintlik maar net so met 'n lusmaker bezig is wat jou moet uitnooi om dieper en verder te delf in hierdie fenomenale boek Handelinge. Ons sê vir mekaar, dit is 'n boek oor die Heilige Gees wat mense gebruik om die evangelie aardevol uit te neem, vanaf Judea, Samaria, al die pad tot aan die uithoeke van die aarde. En vir Lukas, die skrywer van die evangelie en Handelinge, wat terloops van hom die grootste skrywer van die Nuwe Testament maak in volume, is Handelinge se uithoeke van die aarde letterlik van Jerusalem tot in Rome. Dus wil hy sê, die belofte van Handelinge 1, dat daar krag sal kom oor die disippels en dat hulle die Here Jesus se getuie sal wees. Handelinge 1, onthou jy vanaf vers 8. Dit word teen Handelinge 28 'n eerste keer waar. En dis 'n baie belangrike teologiese perspektief om te onthou. As jy die Matteus Evangelie lees in hoofstuk 24, sê Jesus die evangelie moet oor die hele wêreld verkondig word voordat die einde kan aanbreek. En Lukas wil sê, reeds in die einde van Handelinge is hierdie woorde vir die eerste keer, hoor mooi, vir die eerste keer bewaarheid, sodat daar niks in die pad staan vir die wederkoms om plaas te vind nie. Maar elke generasie moet natuurlik Matteus 24 se woorde ernstig vat en waar maak. Maar ek wil dit graag net sê. Ons het gekyk na grepe uit die Jerusalem gedeelte wat tot daar aan die begin van Handelinge 8 gebeur. Ons het gekyk na die sogenaamde Petrus siklus wat ons buite Jerusalem neem. Petrus daar in Joppe, Samaria, Handelinge 8 tot 11. Ons het gekyk na die Antiochië siklus van die middelhandelinge 11 af en die eerste sendingreis wat Paulus en Barnabas onderneem as gestuurdes van die gemeente in Antiochië. En ons het gekyk na Paulus se sendingreise wat ons deur Handelinge 16 tot 20 geneem het, waar ons nou aansluit in Handelinge 21 of Handelinge 21 sy reis na Jerusalem toe. Rondom die jaar 57 het ons gesien hoe Paulus gereed maak en so aan die einde van dit wat ons sy derde sendingreis noem, maar eintlik maar net sy groot beweging, hoe hy al die pad op sy eie roete van Macedonië af teruggaan om in Jerusalem te wees vir die Pinkster. Ons het gesien hoe hy die ouderlinge van Efese groet daar by Milete. En ons sluit na Handelinge 21 aan. En ek gaan letterlik net so 'n grepe maak uit die verskillende hoofstukke. Ek sou nooit reg kon doen aan Handelinge 21 tot 28 as ek wil probeer om alles te dek nie. Dan moet ons vir nog 'n klomp weke aanhou. Wens ons kom, nê? Maar ons is op pad Jerusalem toe saam met Paulus. En ons sien, as ek saam met jou aansluit, ek wil elke keer net sulke grepe uit 'n teks maak. Ons sien as hy in Handelinge 21 vers 4, dat hulle, ons het gelowiges opgesoek in Tyrus, waar die skip vrag moes aflaai, en ons weet nou, kantlyn opmerking, in die antieke wereld was daar nie passasiersbote nie, daar was handelsskepe en militêre skepe, en jy moes maar plek bespreek op jou van die skepe, dan moes jy jou eie kos, jou eie tent, en jou eie vervoermiddele, moes jy maar aan boord dra, as Paulus hulle gereis het met al hulle, met sy tentmaak apparaat, moes jy dit maar oplaai op die skip, jou tentjie op die boot se dek sit, genoeg kos saamvat wat jy kan maak, en vir jouself sorg op die skip. En die groot skepe het diepsee langs gevaar, kleiner skepe het so al langs die kuslyne gevaar, en elke aand vasgemeer. In Tyrus, op hierdie handelsskip, klim hulle af en hulle gaan bly by die gelowiges vir 7 dae. Sien ons Handelinge 21 vers 4. En nou wil ek graag net so 'n bietjie teologies stilstaan vinnig by hierdie teks, Handelinge 21 vers 4.
Deur die Gees gelei het hulle vir Paulus gesê om nie Jerusalem toe te gaan nie, sê die vertaling. Nou dit skep 'n bietjie 'n probleem, veral as jy bietjie verder lees Handelinge 21 vers 10, dat die profeet, as hulle nou weer 'n entjie verder gereis het, tot in Caesarea waar hulle aangekom het, Caesarea Maritima, daar waar Paulus binnenkort ook 'n gevangene gaan wees, het Filippus, een van die 7 helpers daar in die Jerusalem gemeente, wat nou daar bly, met sy 4 profetes dogters, Paulus se beld gevat, vers 11, en gesê, so sê die Heilige Gees, die Jode sal hom vastbind en aan die Jode uitlever. So jy hoor nou in vers 4, die Gees sê, oënskynlik, want ek dink is verkeerd vertaal, ek sê nou wys, die Grieks, as jy verkeerd vertaal, vermoed ek, weer die Afrikaanse 83 vertaling, waarvan ek baie hou, ek wil dit nie te veel kritiseer nie, maar, want jy moet teologies vra, of die Gees hulle gelei het, en of hy teks anders te vertaal kan word. Hier kom Agabus, en hy sê, die Gees sê, Paulus gaan vasgemaak word in Jerusalem. So dit klink al klaar 'n bietjie anders. Toe ons dit hoor, vers 12, het ons, dis nou Paulus se reisgenote, Lukas, Timoteus, en van die ander ouens, Trofimus hulle, het ons hom gesmeek om nie te gaan nie. En Paulus sê, kom wil julle my hart sag maak, terwille van die Here Jesus, is ek bereid om in Jerusalem nie net gevang te word nie, maar ook te sterf. En toe het hulle berus en gesê, laat God se wil geskied. So hier het ons 'n teologiese probleem. Het die Heilige Gees vir Paulus gesê om te gaan, of het hy nie? Dit so klink dit in Handelinge 21 vers 4. Agabus interpreteer dit dat Paulus definitief gevang gaan word. Lukas hulle verstaan dit dat hy nie moet gaan nie, en Paulus sê dit is duidelik sy roeping. En daarom sê hulle, laat God se wil dan maar geskied. Het ons enige ander aanduidings? O ja, Handelinge 21 vers 20. In Handelinge 21, Handelinge, kom ek vat eers, excuse, Handelinge 19 vers 21. Handelinge 19 vers 21, het die vertaling, die 83 vertaling, en excuse, ek moet nog so bietjie sla uitdeel, letterlik die verwysing, laat ek die tekst net lees. Na hierdie gebeurtenis het Paulus besluit om na Macedonië en Achaia te reis en Jerusalem toe te gaan. Dit is nou 'n rukkie terug terwyl hy die keuse gemaak het om op die om terug te gaan Jerusalem toe. Dis Handelinge 19 vers 21, want ek wil nou graag net die probleem aanspreek, hoe lei die Heilige Gees? So ek het gedink hierdie is nogal 'n ding, want die vertaling sê vir ons hier in Handelinge 20, deur die Heilige Gees gelei, moet jy nie gaan nie, ons sien hoe dit by Agabus hulle daar in Caesarea uitspeel, maar ons het in Handelinge 19 vers 21, het ons uitspraak, na hierdie gebeurtenis het Paulus besluit. Nou ek het om die Griekse Nuwe Testament hier, en in die Griekse Nuwe Testament staan daar, het Paulus en toe pneumatie. Nou kies die 83 vertaling, hy het in sy eie gees, of hy het net besluit. Maar daar staan, hy is in die gees. Nou, ek dink, met alle respect onder die 83 vertaling, en ek verstaan hoe moeilik is vertalings, want my goeie vriend en ek, Jan van der Walt, is weer besig met eie tydse Nuwe Testament vertaling, hou die spasie dop, maar dis 'n ander verhaal. Maar Paulus is deur die gees gelei om Achaia toe te reis en Jerusalem toe te gaan, in die gees van die Here. En ek hoor dieselfde in Handelinge hoofstuk 20 vers 22. Hoor ek weer iets van hoe Paulus gelei is deur die Heilige Gees. Handelinge 20 vers 22, ek net my Griekse teks hier kry. En daar staan dat Paulus sê vir die ouderlinge van Milete, van Efese by Milete, ek gaan Jerusalem toe, in die gees word ek, in die gees word ek gelei na Jerusalem toe. So twee keer
sê Lukas vir ons in Handelinge 19 vers 21 en 20 vers 22, dat Paulus deur die Gees Jerusalem toe gelei word. So, hoe verstaan ek dan nou die uitspraak, Handelinge 21 vers 4, as Paulus daar in Tyrus bly, en die vertaling, Handelinge 21 vers 4, vertaal, deur die Gees gelei het hulle vir Paulus gesê om nie Jerusalem toe te gaan nie. En nou weer een keer, dit hang af hoe een vertaler, Grieks, vertaal. En ek sê weer, ek word lam as ouwe so kom en sê die 83 vertalings verkeerd en mens moet net letterlik vertaal, want ek kan vir jou duisende foute wys in die boodskap wat ons vertaal het hier, as ek bedoel foute, dan sê ek nie doelbewus verkeerd nie, maar waar mens net eenvoudig dan een keuse moet maak as een vertaler, omdat dit die Griek so moeilik is. Wanneer die Griekse woord pneuma gebruik word, kan ons dit vir die gees vertaal, of vir mense eie gees, of vir mense inclinatie. Ek is oortuig, Paulus, Lukas beklemtoon, Paulus word deur die Heilige Gees gelei. Die 83 vertalers het verskil. En hulle het ook gekies in Handelinge 21 vers 4, waar daar staan, deur die gees het hulle vir Paulus gesê. Nou die Griekse woord dia, deur. Dit kan of kausaal wees, die gees veroorsaak dat hulle dit doen, of dit kan lokaal wees, op daardie oomblik toe hulle deur die gees gepraat het, of toe hulle geprofeteer het, as jy het so wil vertaal, het hulle vir Paulus gesê. En ek dink is die tweede. So daar staan nie in Handelinge 21, die gees het gesê, Paulus moet nie Jerusalem toe gaan nie. Dit was in daardie oomblik toe die profete so onder die leiding van die gees was, dat hulle onder andere ook vir Paulus gesê het, Jerusalem gaan moeilik wees. En dit klink meer wat nou gebeur by Agabus. So stikkie technisch, maar om vir jou op te wys, het is nie altyd so makkelijk, een, om die Bybel te vertaal nie, en twee, daar is ook in die vroeë kerk een klein bietjie nuance verskil oor die Heilige Gees se werk. Paulus is 100% oortuig die Gees lei hom, en dat hy geroep is om ook vir Jesus te lei. Het is duidelik in Handelinge 19 en 20, dat dit die gees se koers is, maar mense is maar bang, en dis my afleiding. Hierdie ouens sens, daar kom moeilikheid. En ons glo mos maar altyd die Here se wil is, dat jy moeilikheid moet sy stap, en het lyk vir my, het kom van die vroeë kerk af ook. Maar Paulus is konsekwent daaroor, dat ons nie net vir Jesus lewe nie, maar dat ons reeds vir hom gesterf het. En dit is nogal die ding wat ek dink ons vandag ook moet verstaan. Vir meeste ouens is seën gelyk aan voorspoed, veiligheid en veiligheid en voorspoed. Vir Paulus is seën om binne God se wil te wees. En dit maak vir min ouens sin dat jy intentioneel kies vir moeilikheid. Meeste ouens kies om pad te gee, uit moeilikheid uit, weg te gaan van moeilikheid af. En mense moet ook nie dwaas wees nie. Paulus is ook nie een cowboy nie, ek meen nadat jy 18.000 kilometer geloop het, is Paulus nie een cowboy wat uit die hip uitskiet en sê, laat ek doodgaan nie. Alles en behalwe, hy weet hoe verskrikkelijk zwaar dit is. Maar Paulus verstaan dat ek klaar my leven verloor vir Jesus. Petrus verstaan dit ook, min christene verstaan dit vandag, dat jy kan niks meer verloor nie, as jy jou leven regtig vir Jesus verloor het. Maar dan moet Jesus nie net jou verlosser wees nie, maar ook jou Here. Kan ek dit weer sê, as hy net die verlosser is, is dit nou maar net die ewige lewe wat jy kry. Maar as hy die Here van jou lewe is, dan bepaal hy elke dag. En die Nuwe Testament gebruik baie meer kere, sesvoudig meer kere die woord Christus die Here, as Christus verlosser. So die Nuwe Testament, Paulus verstaan het, ek leef vir Jesus, en ek draag klaar my kruis vir hom, en ek is geroep vir die evangelie. En ouens wat my wil doodmaak, gaan my nie keer om oor Christus te praat nie. En daarom is daar een verskil van opinie. Maar Lukas sê, vat Paulus se route. En ek wil dit ook sê. Want jy moet kies tussen veiligheid en onveiligheid. Kies meeste mense veiligheid. Paulus kies die Here. En ek sê nie elke keer moet jy so maak nie. En ek sê nie, jy mag nie jou eie veiligheid voorop stel nie. Maar veiligheid is nie een morele oorweging nie. Ek moes een boek oor immigrasie skryf, een rukkie terug, wat nogal nou opspraak maak, en korante, en wat.
En een paar christene is vir my ontsteld, want ek sê, veiligheid is nie deel van een morele besluitnemingsproces nie. Wat kan ek maak as die Nieuwe Testament het nie daarby insluit nie? Ek kan ons nie ontrouw wees in die Nieuwe Testament nie. Die Nieuwe Testament sê, jy oorweeg nie jou veiligheid wanneer jy die Here se wil kies nie. Moses het dit nie gedoen nie, Joshua het dit nie gedoen nie. Geen ou in die Bybel het veiligheid eerste gestel nie. Ons Here Jesus het dit nie voorop gestel nie. Trouwens, Markus 8, 9 en 10 sê, ek gaan doodgemaak word in Jerusalem. Hy weet het. En daar wil ek weer een keer sê, veiligheid mag jy oorweeg. Mens is ook nie dom nie. Maar as jy al jou besluite op veiligheid neem, gaan jy so veilig wees, dat jy vir die Here niks gaan beteken nie. En daarom is Handelinge 20, jy vir my gunsteling tekste 21 om by stil te staan. As Agabus voorspel of profeteer, die profeet van Handelinge 11, op hulle gaan Paulus vang in Jerusalem. Dan sê Paulus 1, goes with the territory, as jy vir Jesus loop. Paulus sê nie, een Christen word gepreserveer tot jou cell by tyd bereik is nie. En ek is een bykie bang, meeste Christen het hierdie ding verloor. Gaan lees die eerste Petrusbrief. Dit is die groot brief wat ons moet lees in hierdie swaar tye waarin ons lewe. Hoe een Christen moet leef in die Christelike wêreld. Dis wat Paulus doen. Toe ons om nie kon ooreed nie. Hy sê, Handelinge 21 vers 14, laat die wil van die Here geskied. En Paulus sê, verseker, ek ken God se wil. Petrus ken het ook, dit loops. 1 Petrus 3 vers 17. Dit is die wil van God, dat as julle goed doen en julle ly, dat julle dit moet vat. God se wil is om lyding te kan vat. Ons het 'n chassis, 'n onderstel en 'n boestel vir lyding. Behalwe dat meeste Christene dit nie het nie. Goed. Paulus kom in Jerusalem aan. Hy besoek Jakobus, die broer van die Here. Jy onthou Jakobus die apostel, Handelinge 12, Herodes Agrippa 1, rondom die jaar 41 tot 44 word hy vermoor. Jakobus die broer van die Here, van wie ons lees in Markus 6, Jesus se vier aardse broers, Jakobus, Judas, Joses en Simeon. Johannes 7 spot hulle, hulle glo nie teen die tyd dat Jesus uit die dood opstaan, as hulle almal gelowig is. Kry ons om, as jy van die leiders van die Jerusalem gemeente, vir alles Petrus weggaan en eie sendingwerk begin doen, Jakobus, die nuwe leier van die kerk in Jerusalem. Galasiërs 2 vers 1 tot 10, Handelinge 15, het Paulus hulle met hulle gesprekke. Dis hy wat opstaan daar in Handelinge 15, onthou jy, en ook sê besnydenis is uit. Maar hy is 'n bietjie Joods, jy moet gaan lees Galasiërs 2 vers 11 tot 15, Hy het nog sterk Joodse trekke, wel hy sê Jood, maar hy het nog steeds Joodse voorkeer, Joodse kulturele voorkeer. En nou is die ouens baie bekommerd oor Paulus' anti-Joodse posities. So voel het althans. Nou vraag hulle of Paulus vir vier manne een soort gelofte sal doen. Dis 'n moeilike ene hierdie, maar feit bly, dis 'n soort, ons weet nie seker of dit 'n Nasareer gelofte is of wat, maar ons weet, Jode in die buitenland, as hulle in Jerusalem gekom het, moes een ritueel van reiniging deurgaan. Tyon sê dit het tot 7 dae lang geduur, onder andere uiteindelik ook een reinigingsbad, in een mikwe, die reinigingsbad van, daar by die tempel is so klompsik, is nog vandag te sien. En, blykbaar het hulle Nasareer geloofd is, en as Paulus dit betaal, dan sê ons nou sê, goed, nou, kompromitteer Paulus, Nee, dit is een eenmalige handeling. Hy het daarom ook in 1 Korintiërs 9 gesê, onthou jy, vir die Jode word ek, een Jood, en vir die Grieke, een Griek, met die doel om, ja, allemaal te red. So Paulus is bereid om kulturele gebruike te doen, as het mense sal red. En toe word hy by die tempel gevang, en hier kom Paulus se veiligheid en vryheid tot die einde. So rondom die jaar 57 en tot en met sy dood rondom die jaar 64 vermoed ons het Paulus baie min persoonlike veiligheid en is hy meestal 'n gevangene. En dit begin alles, sy gevangeneming begin nie by die Romeine nie, maar by die Jode. Hulle het klomphous dink hy het vir Trofimus daar in die tempel ingebring. Nou die tempel van Herodes, die grootte, het verskillende voorhoewe gehad. Daar was 'n voorhof vir die heidene,
dan was daar een voorhof voor vrouwen, Israëlitische vrouwen, een voorhof voor Israëlieten, die mans, en dan was daar die priesters, een voorhof, so was hier die vier hoven. So, die nie-Jode kon tot op een sekere plek in die tempel kom. Dan was daar so'n 4,5 voet hoë muurtjie. En ons het al twee inscripties gekry. Een is in een museum in, daar in Istanbul, en die een is daar in Jerusalem in die museum, waar daar in verschillende talen geskryf is. As jy by hierdie punt voorbij gaan, en jy is nie een Jood nie, is jou lewe aan een draaikie type van, gaan jy doodgemaak word, soeits. So, ons weet baie goed, dat jy gaan nie by die plek voorbij nie. En precies daarvan word Paulus beskuldig. Alhoewel, hy dit nie gedoen het nie, hy het ook daarom kennis daarvan, was dit die afleiding van het lomp Aziatische Jode. En dan het jy een soort opstand, wat jy nou maar moet denken aan al die opstande in Suid-Afrika. Die Jode, jy raak in hulle tempel, nou die dag het hulle Stefanus doodgemaak, Paulus word gevang. En daar is chaos. Nou, ek het al vertel, en jy sal onthou, as die Here Jesus verskyn het, dan daarvoor Pontius Pilatus, die Romeine het een fort gehad, genaamd Antonia, recht in die tempel. Ek het nou nie een skaalmodel foto van die tempel nie, maar jy kan gaan kyk, recht in die tempel, staan hier die fort. En dit was die Romeine se werk om vrede te hou. Die Romeinse goewerneurs soos Pilatus, en nou in hierdie geval Felix, voor wie Paulus verskyn, bly so 100 kilometer of wat, as het so ver kan nie onthou nie, van daar af by Caesarea Maritima, daar wat Paulus nou, het ek nou gesê, Handelinge 1 en 2, ach, sal met Filippus en sy dogters en so aan gepraat het. Nou kom hulle vir die feeste af, Jerusalem toe. Dit lyk vir ons, daar was 1000 soldate ongeveer, wat Rome verteenwoordig het in Jerusalem. So, gewoonlik was so cohort, 1000, met so 740 voetsoldate en 260 ruiters. En hierdie ouens gryp onmiddellik in. Hulle, as hulle hierdie chaos sien, storm, want die mense wil vir Paulus net daar doodmaak, die Romeine kan dit nie bekostig nie, hulle is al so moeg vir die Jode se opstande. Paulus word gevang, vers 37, net voordat hy in die kaserne ingegooi word, sê hy vir die kommandant Claudius Lysias, of hy homself kan verdedig, en slaan Paulus oor in Grieks, hy het en onmiddellik vra die, of hom kan hy Grieks praat, Paulus sê ja, hy is een Jood, maar hy het ook Romeinse burgerskap, daar het Cilicië, handeling 21:39, Paulus slaan oor, en hy praat Hebreeus. Paulus is, soos my opa altyd gesê, bilingual, bilingual, bilingual. Hy praat die taal van Jode en Grieke. Hier belichaam hy 1 Korintiërs 9, sonder om te kompromitteer. Trouwens, Paulus is so relevant, dat die Jode hom alweer die navel doodmaak. So die feit dat jy mense terwille is, beteken nie, jy verwater die evangelie nie, jy kry die evangelie in die water, in die kanne wat hulle verstaan. Daar hier by die Areopagus, hoe Paulus in Athene gemaak het, en die Jerusalem is weer die Jood vir die Jode, maar hulle hou nie van die inhoud van wat hy bring nie. En nou van nou af, het ons in Handelinge verskillende toesprake. Handelinge 22 tot 26 het ons verdedigings, en hierdie is die eerste groot verdediging. Handelinge 9 het ons Paulus, het Lukas as verteller Paulus se bekering vertel. Handelinge 22 kom Paulus in die eerste persoon aan die woord vertel hy sy eie bekering, as hy nou hier voor die Jode op die tempelterrein staan. In Handelinge 26 doen hy weer dieselfde voor Agrippa. Vertel hy sy eie bekering, so ons het 'n derde persoon vertelling en twee eerste persoon vertellings, sodat ons drie verhale het van Paulus se bekering in Handelinge, Handelinge 9, 22 hier, 26 later voor Felix, ach, voor Festus, Porcius Festus, wat dan die nuwe prokurator of gouverneur geword het, en Herodes Agrippa die tweede. Goed, nou vertel Paulus, en daar is klein interessante aksentverskille tussen die drie verhale, wat jy self na toe kan gaan kyk.
Maar Paulus vertel hoe hij uitgekies is, hoe hij zelf een lid was, een fariseer, hoe hij eerst christenen vervolg het. Jy kan gaan kyk Handelinge 22, ons ken die verhaal. Hoe Jesus aan hom verskyn, Jesus van Nazareth, so mooi, dat Jesus so bekend gestel word. En dan begin Paulus vir hom leef. En ons hoor hoe hy Jerusalem toe gegaan het, Handelinge 22 vers 17. En dan die skokwoord, dat die Here vir hom sê, gee pad uit Jerusalem. Dis maar altyd die mooiste. Ek sê altyd vir die Christene as ons daar in Jerusalem is. Want party Christene kry tot vandag toe Jerusalem fever. Daar is selfs so beskryf die psigologiese ekstatiese toestand. En dit is nogal ernstig. Ek het al van 'n paar Suid-Afrikaners gehoor wat dit daar kry. Hulle raak heeltemal in ekstase en verloor kontak met die realiteit, want hulle glo die Here is meer in Jerusalem as elders. Sê ek altyd vir hulle, onthou tog net soos daar ook is, ouens. Die Here het vir Paulus gesê, maak gou en kom dadelik uit Jerusalem weg. Mense sal nie aanvaar wat jy oor my getuig nie. En toe is daai klomp Jerusalemiete so kwaad, dat hulle net daar vir Paulus wil vang. Meer as dit wou die skare nie hoor nie, toe die Here sê hy weggaan na die Jode toe. 'N man behoort nie te bly lewe nie. Vers 23, hulle het geskree, hulle klere uitgepluk en stof in hulle gegooi. Seker hier by hierdie ouens wat die politieke betogers in ons land geleer het. En dan vat hulle Paulus daar in die burg Antonia in, hulle wil hom gesel. Die kommandant sê, slaat daai man. En dan vra Paulus, mag julle Romeinse burgers slaan? En dan begin Paulus en die kommandant bietjie praat oor Romeinse burgerskap en so voorts. Handelinge 23 word Paulus dan voor die Joodse raad gedaag, daar in Jerusalem. Nou die Joodse raad is die hoogste godsdienstige liggaam, hoëpriester aan die voorsitterskap, 70 lede. Min of meer, wel dit het verval met die val van Jerusalem in die jaar 70, maar min of meer verdeel tussen die priesterhoofde, Sadduseërs en Fariseërs. Ons vermoed die Sadduseërs was die meeste. Sadduseërs het nie geglo in lewe na die dood en in engele nie. Hulle was baie konservatief, terwyl hulle dink is liberaal. Maar dit was die konservatiewe posisie. Onthou, hulle het net geglo in die eerste 5 boeke van Moses, die Torah, die Pentateug. En daar is geen verwysings na lewe, na die dood nie. Ja, daar word van engele gepraat. Ek dink sommer, Genesis 18, ensovoorts. Maar Sadduseërs het nie geglo in lewe, na die dood, en engele nie. En die Fariseërs was weer die gewilde ouens. Josephus vertel vir ons, daar was so rondom 6000 in hierdie tyd. Reg oor die land. Hulle was die populaire teoloog. Baie streng, maar hulle was tussen die gewone mense. Hulle was op die gewone ouens. Waarskynlik was daar selfs 'n verskillend kleredrag tussen hierdie ouens. Die Sadduseërs was dressed. Hulle was die ryk manne, hulle die mag gehad, die elite. En die Fariseërs was meer die volkse mense. En as Paulus daar voor hulle staan, dan vat die hoëpriester Ananias hom aan. Nou hierdie was 'n berugte perd, so in die versoeking om nou te veel te sê. Maar Flavius Josephus vertel vir ons, die Joodse geskiedskrywer Flavius Josephus was 'n Joodse generaal in Galilea toe die Romeine begin het om Jerusalem, om Israel binne te val, die Vespasianus daar rondom die jaar 66. En uiteindelik het hy nie nou tyd om daarby stil te staan nie, het hy by die Romeine aangesluit, hy het die Jode verloon type van, en hy het toe sy lewe gered deur vir Vespasianus te sê, hy is 'n profeet, hy profeteer Vespasianus gaan keizer word, toe gebeur dit, en toe het Josephus Flavius Josephus geword. Maar hy het vir ons wonderlike dik boeke nagelaat, dit is net 'n vliegtuig wat hier oorkom, oor die Joodse oorlog en al hierdie tyd. En hy verwys na hierdie hoëpriester Ananias, 'n korrupte manie, wat toegelaat het dat sy slawe, sommer die tiendes, die geld daar in die tempel plunder. Hy was 'n baie berugte ou, hierdie hoëpriester. En Paulus vat hom vas, jou skyn heilige, sê Paulus vir hom, en dan slat die manne vir Paulus sommer net daar. En dan sê Paulus, hy het nie geweet dis die hoëpriester nie. Nou weer een keer kan mens die Grieks hier anders ter vertaal, ekskuus. Dit kan ook wees, ek nie geweet jy was die hoëpriester nie, het kan baie sarkasties bedoel wees, want in my oë is jy nie.
dit kan een sarcastische, ironische opmerking wees, en ek vermoed as laasgenoemde, dat jy nie meer die geestelike leier van jou volk is nie. Uiteindelik, Paulus, meester wat hy is, weet, die fariseers en die sadiseers haat mekaar. Hierdie, die Sanhedrin het gegaan soos die parlementsopening, onthou jy nog in die ou dae, die parlementsopeninge, in Suid-Afrika, nou die dag, in begin jaar en laas jaar, hoe die ouens dit ontwrig, dat dit het so gegaan by die Joodse raad. En Paulus weet, omdat hy ook een fariseer was, en hy weet, fariseers glo in lewe na die dood. Sê hy net, hy gooi net hierdie dingetje in, ek staan hier oor die lewe na die dood. Ja, hy sê vers 6, ek is een fariseer, ek kom uit een familie van fariseers, dit is oor die verwachting dat die dooies weer opstaan, dat ek verhoor sal word. Wow, Paulus is nie, hy sit een kaart neer, net daar, is daar een gevecht, is nie fariseers, nie sadiseers. Lukas vertel vir ons al het verskil. Soveel so, dat die fariseers sê, die man is onskuldig, dalk het die engel met hom gepraat, en die sadiseers sê, maak hom dood. En hier moet die Romein vir Paulus kom uitdruk, uit die godsdienstige vergadering. Dit is soos Paulus in 1 Korintiërs 6 sê, vir Christen, tyd keer beklei Christen so, dat nie Christen hulle moet red. So, ek sien dit in die kerk ook in ons daar. Die kerk gaan so te kere, laat nie Christen vir my vraag, wat gaan met die kerk aan? Kom hulle so bang vir corona? En hoe kom beklei hulle so oor alles, en synodes en kerke skeer, en allemaal staan op vir die waarheid? Hulle is so bezig om te veg vir die waarheid, dat die waarheid nie grond raak nie. Dit is een ander gesprek, maar ek moet sê, laat dit net gaan. Goed. Dan word Paulus in Burg Antonia gehou. Lukas vertel vir ons van sy sisterse kind in Neanias, die Griekse woord. Neanias in Grieks is een jongman, en ek onthou ergens een Griekse skryver wat ek een keer gelees het in die antieke wereld, veronderstel iemand so in die middel 20's. Hy kom vertel van een komplot, wat een klomp ouwens het letterlik, soos amper die Japanees ouwens in die Tweede Wereldoorlog, een gelofte afgelê, hulle sal Paulus doodmaak. Anders te met hulle sterf. Kommandant hoor dit, as Paulus die volgende dag voor die Joodse raad weer moet verskyn, gaan hierdie ons Paulus le voorlee, lees ons handelinge 23:28, en Paulus laat weer toe vir die kommandant, en die kommandant stuur toe vir Paulus daar na Caesarea Maritima toe. So op teen die kus, moet Paulus nou Caesarea Maritima toe gaan, waar hy dan vir minstens 2-3 jaar in die tronk is. Want hou jy Caesarea Maritima, Caesarea Philippi is die plek waar Petrus, handelinge Markus 8, Matteus 16 belei het, Jesus is die Christus, maar Caesarea Maritima, en jy moes al daar gewees het, jy in Israel was, want ons begin meeste van ons Israel toere, 90% altyd, ons land in Tel Aviv, rij uit Caesarea Maritima toe, dan sit my die mense daar in die amfitheater, stap daar op die murasies rond van Felix en Festus' gebouw, en ons gaan staan en lees ek stik uit hierdie gedeelte waar ons nou is. So ek het altyd bykie emotionele heimwee as ek hierdie tekste lees, want Paulus was minstens 3 jaar in die tronk daar in Caesarea Maritima, waar die Joodse, waar die Romeinse gouverneurs geblei het. My verskyn voor Felix. Nou, weer een keer het ons heel wat buitenbybelse materiaal oor Felix. Die Romeinse geskiedskrywer Tacitus vertel vir ons, hierdie man was min of meer een boef, min of meer korrup. Ja, en soos ek altyd sê, ons weet nou nie eindelijk van korrupte politici nie, maar as ons so geweet het, hierdie ou is daarboe, het ek sy van was Felix Gupta, so, in elk geval, Paulus verskyn voor hom, nadat Paulus met een hele 200 soldaten, 70 perderuiters, 200 spiesvechters na Caesarea toegeneem is. Tja, gevaarlike man, die evangelie is levensgevaarlik, maar God het weer so gevaarlik maak. In elk geval, dan het ons die mooie brief, Handelinge 23, vers 26, wat Claudius Lysias dan skryf aan Felix, en dan as Paulus daar voor Felix verskyn, Handelinge 24, hy daar gekom, 5 dae later, hier is Ananias, en het klomp van sy familiehoofde, en allemaal, is hulle daar,
want hulle is woedend, Paulus moet dood. En dan is Paulus aan die woord, en hy verdedig homself weer. Onthou jy? Ons het mekaar sê, van nou af is hy toespraak een verdedigingsgrootliks. Hy het hom verdedig voor die Jode in Jerusalem, teenoor Jode. Nou verdedig hy hom teenoor Romein. So, is dit nie aangrypend nie, onthou jy Jesus' woorde, waar, Matteus 10, Lukas 10. Julle moet nie bang wees wat julle moet sê nie. Julle sal vir my getuig, en dit het God ook gesê toe hy vir Paulus geroep het, Handelinge 9, voor konings, gouverneurs, en ek sal die woorde op julle lippe sit. Maar Paulus weet, hy praat vir die Jode, Joods, en vir die Grieke, Grieks, by wyse van spreek, en vir die Romeine, Romeins. Maar die evangelie is die evangelie, is die evangelie. Of jy op die Areopaag gestaan, of jy in Jerusalem staan, of jy een gevangene is, jy is een keurige getuie. Jy is nie een straatvechter nie, Paulus nie een swartbelt en beklei vir die Here nie, hy is nie een arrestatiebeamte nie, hy is nie een regsiener of een regrukker of een belediger nie, hy doen dit keurig en stylvol. En hy lê, nadat Paulus aangevat is, het hy begin praat in vers 10 van Handelinge 24. Vertel hy nou vir Felix hierdie baie berugte ou. Oh, ja, net terloops, ons weet, hy was gouverneur van Judea tussen so 52 ongeveer na Christus tot 58, 59. En ons is nou hier teen die einde van Felix en Festus, dan neem Festus by hom oor Portius Festus. Paulus vertel vir Felix in elk geval, vers 14, dat hy die God van sy voorvaders dien, dat God die een is wat oor lewendes en dooies sal oordeel, vers 16, en dat hy skoon geweet het. En dan vertel Paulus hoe hy geld gebring het vir sy mense in Jerusalem, dis daai groot kolekte wat hy gehou het, waarvan hy skrywe in 2 Korintiërs 8, 9, Romeine 15, 1 Korintiërs 16, wat hy ingesamel het oor 10 jaar vir die arm Christene in Judea. En dan vertel hy hoe hy gevang is by die tempel, en dan hy sê dat hy daar staan en dan vertel hy hoe hy gevang is, en nou het Felix net besluit die saak moet nou maar lê. En nou word Paulus vir 2 jaar aan 'n lintjie gehou, so lees ek in vers 27. En daar's 'n paar redes hoekom Felix hierdie saak laat sloer. Dit pas by die buitebybelse inligting wat ons van hom het. Hy's 'n korrupte mannetjie. Ons hoor hy en Drusilla, sy Joodse vrou, kom hoor bietjie vir Paulus oor die geloof. En dan praat Paulus pad langs met hom, vers 25 van Handelinge 24, oor gehoorsaamheid, selfbeheersing en die komende oordeel. En dit maak hierdie Felix bang. So Paulus draai nie doekies om nie. Ek sê weer, hy word vir die Jode Jood om hulle by Christus te bring, hy word vir die Grieke Griek om hulle by Christus te bring, vir die korrupte Romeinse gouverneur, sê vir hom, kyk jy, ons gaan nie oor die evangelie doekies omdraai nie. Jy moet gehoorsaam lewe aan God, jy moet jou leefwyse verander, en jy gaan voor God se regterstoel staan, meneer. En dan sê hy, dis genoeg, bly stil, dis nou genoeg, gaan terug. Een dag as ek weer tyd het, jy weet ek is gouverneur, ek is besig, sal ek jou laat roep, en toe het hy nie. En het gehoop Paulus gaan hom omkoop. Ja, net soos vandag was het verbode, maar geen politikus, geen Romeinse gouverneur het hulle daaraan gesteer. 2 jaar later, opgevolg deur Portius Festus. Waarskynlik teruggeroep deur die Romeine, omdat hy so korrup is. En Portius Festus is veel beter kaliber ou. Hy sterf in die diens daar rondom 61-62. Maar hy was 'n man volgens die Romeine en volgens Flavius Josephus van meer inbors. Maar vir meer as 2 jaar is Paulus nou nie tronk. En ons vermoed dat, daar is 'n paar teorieë, maar jy weet Paulus skryf 'n klomp gevangenskapbriewe, onthou jy? Die brief aan die Filippense, Efesiërs, Kolossense, sy brief aan Filemon, die laaste, die Timoteus briewe in Titus. En ons is nie seker uit watter gevangenis nie. Dit kan of in Efese wees, toe hy vroeër daar was, of het kan hier uit Caesarea Maritima wees, terwyl hy nou hier is, of het kan later uit Rome wees. En as 'n sterk vermoede,
wat hy van sy gevangenskap briewe, wel hulle is allemaal so na by mekaar, Efesiërs, Filippense, Kolossense, dat het uit dieselfde tyd uitkom, kan ons sien. In elk geval, wat leer ons tot nou toe, voor ons breek vir ons koffie? Ons leer, ons moet ook maar beteken met verskillende vertalings werk, en dat vertalings moeilik is. Ek het ook vir jou gewys dat men sekere uitdrukkings in die Grieks anderster kan vertaal, maar nie net om snaaks te wees nie, so dat het klop met hoe Paulus oor die Heilige Gees se leiding dink, dat leiding deel van swaar kry, en dat die Heilige Gees se leiding ook weer swaar kry gebeur. Toe het ons tos gesien hoe Paulus in Jerusalem aankom, offer of ritueel deurgaan, waar hy gevang word, dit consternatie maak, Paulus tussen die Fariseërs en die Sadduseërs beland, toe hy uiteindelik weggevoer word, oorgeneem word na Caesarea Maritima, en nou het ons gesien hoe hy voor Felix verskyn, hoe hy vir 2 jaar daar aangehou word, en elke keer as Paulus voor hom verskyn, praat hy met hom evangelie. Die feit dat Paulus in die tronk sit, maak nie dat hy omkoopgeld betaal om uit te kom nie. Dis die kruis wat hy moet dra. Dis nie maklik nie. Ek meen, hy het sy vryheid verloor, hy is in ketens, maar sy evangelie is nie, hy kompromiteer nie, dis die hart van die hart van die vroeë kerk. Wanneer dinge taf is, bly hulle op die roete, hulle verkoop nie uit nie. Ek sien so baie christen, en ek lees net gister weer van 'n bekende oorseese christen, wat sê, ach nee, wat die evangelie maak nou nie meer vir hom baie sin nie, as God nou liefde is, hoekom dit en dat. Nou dink jy, Paulus kon dit nie 1 miljoen maal meer gesê het, as hierdie Amerikaanse gospelsanger. Paulus sit in, hy word onregverdig toegesluit, hy word onregverdig aangehou, hy word onregverdig geslaan. Wat doen Paulus? He stays the course. Christus, ons kompromiteer nie. Jy moet jou lewe verander, jy moet tot bekering kom, en dan gaan jy nie omkoop om uit te kom. En op daardie hoë noot is die tyd vir koffie.